2 Februarie, hoedanighede van Gods wet. Die wet van die Here is volmaak. Die wet van die Here is volmaak, dit verkoop die siel. Psalm 19 vers 8. Die wette wat God van ouds aan sy volk gegee het, was verstandiger, beter en mensliker as die van die beskaafdste nasie van die aarde. Die wette van die nasies dra die merktekens van die swakhede en drifte van die onwedergeboorde hart. Maar Gods wet dra die stempel van God self. Die psalmdigter sê, die wet van die Here is volmaak. Hoe wonderlik in sy eenvoud, sy alomvattendheid en volmaaktheid is die wet van Jehovah. Dit is so beknop dat ons elke voorskrif maklik uit die hoof kan leer, en tog is dit so verrykend dat dit die ganse wil van God uitdruk, en nie net die uiterlike dade in ag neem nie, maar ook die oorlegginge en gedagtes, die begeertes en emosies van die hart. Mensgemaakte wette kan dit nie doen nie. Hulle kan net met die uiterlike optrede afreken. 'n Mens kan 'n oortreder wees en tog sy misdade van mense oë verberg. Hy kan 'n misdadiger, 'n dief, 'n moordenaar of egbreker wees, maar solank as hy nie betrap word nie, kan die wet hom nie as 'n skuldige veroordeel nie. Die wet van God is eenvoudig en maklik verstaanbaar. As die mensekinders hierdie wet na die beste van hulle vermoë sou gehoorsaam, sou hulle verstandelike krag en onderskeidingsvermoë verkry om nog meer van Gods voorneme en planne te begryp. En hierdie verordeninge sou voortgesit word, nie net gedurende hierdie huidige lewe nie, maar deur al die eeue van die ewigheid. Want hoe ver hy ook al in die kennis van Gods wysheid en sterkte vorder, lê daar nog altyd 'n oneindigheid voor. Aangesien die wet van die Here volmaak is, moet elke afwyking daarvan sondig wees. Gehoorsaamheid was die enigste voorwaarde waarop Israel van ouds die vervulling kon ontvang van die beloftes wat van hulle die hoogs begunstigde volk van God gemaak het. En gehoorsaamheid aan die wet sal tans net sulke groot seëninge vir individue en volke meebring, as wat dit vir die Hebreërs sou meegebring het.